Een aardbewing van 2.9 op die Richterskaal het vandaag op 23 april 2026 om 19:03 plaaslike tyd naby Maselonyana plaaslike munisipaliteit, Leeuwelipits distriksmunisipaliteit, Vrystaat, Suid-Afrika getref, of op 23 april 2026 om 16:57 UTC. Soos gerapporteer deur die vulkaanontdekking op sy webwerf, was die aardbewing op een baie vlak diepte van 10,0 km onder die oppervlak geleë. Op koördinate breedtegraad -28,2138 en lengtegraad 26,8062. Die precieze omvang, epicentrum en diepte van die aardbewing kan binnen die volgende paar uur of minuten herzien word soos wat seismoloë data herzien en hul berekeningen verfijn, of soos ander agentskappe hul verslag uitreik. Dorpe of steden nabij die epicentrum sluit en welkom. Leeuwelipits distriksmunisipaliteit, Vrystaat, geleë 27 km, of so wat 16,7 mijl vanaf epicentrum. Riebeekstad, Leeuwelipits distriksmunisipaliteit, Vrystaat, geleë 32 km, of so wat 19,8 mijl weg. Odendaalsrus, Leeuwelipits stadsmunisipaliteit, 2, K Vrystaat, distrik, 2,9 mijl, of 2 mijl, weg. Maselonyana plaaslike munisipaliteit, Leeuwelipits distriksmunisipaliteit, Vrystaat, geleë 50 km, of ongeveer 31,0 mijl weg. Die aanbevole optrede is om waaksaam te wees vir moontlike naskokke wat mag voorkom. Kom ons bid dat hierdie aardbewing nie een groot impak op ons broers en susters daar sal hê nie, en dat daar nie meer aardbewings sal wees nie. Amen.